Here, dankie vir die ongelooflike voorreg wat ons het om vandag in U teenwoordigheid te mag wees. Dankie dat ons in afhanklikheid voor U kan kom staan en sê, Here, help my, wees met my, praat met my, lei my deur hierdie lewe. Here, dankie dat ons vandag kan luister na U woord. Help ons om toe te laat dat U woord, ons lewe kom verander. Dat dit nie net iets is wat ons elke dag of Sondag hoor en dan verander ons lewe nooit nie. Maar dat dit regtig 'n verskil sal maak in my lewe. Dankie Here vir U liefde en U genade. Amen. Kom ons lees Markus 12 van vers 38 af. Terwyl Jesus die mense leer, het hy gesê, pas op vir die skrifgeleerders, wat daarvan hou om swierige klere rond te stap en om op straat te begroet te word, wat die voorste sitplekke in die sinagoges en die ereplek by die feesmaaltye wil hê. Hulle palm die huise van die weduwees in en sê vir die skyn lang gebede op. Hulle sal baie swaar gestraf word. Jesus het toe reg oor die offergawe kus gaan sit en kyk hoe die mense daar geld ingooi. Baie ryk mense het baie geld ingegooi. Daar het toe 'n arm weduwee gekom en 2 muntstukkies ingegooi. Dit was baie min werd. Hy het sy disippels nader geroep en vir hulle gesê, dit verseker ek julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as al die ander mense wat iets in die offergawe kus gegooi het. Hulle het hulle almal uit hulle oorvloed iets ingegooi. Maar sy het in haar gebrek alles ingegooi wat sy gehad het. Alles waarvan sy moes lewe. Nou hierdie is 'n baie interessante teks, want dit gaan van Jesus wat die fariseërs en skrifgeleerdes berispe na kyk na hierdie weduwee. En dis baie, baie geïnterpreteer, mens kan dit interpreteer as om 'n deel van jouself vir God te gee, dit gaan oor tiende, dit gaan oor om iets van jouself vir God te gee, dit kan ook gaan oor om van uit jou hart uit te gee, en nie net jou, nie net omdat jy voel jy moet nie, maar dis als goed, maar ek het iets interessants gelees, en met iemand wat interessante vra oor die tekst. Die persoon vra, hoekom sal God toelaat dat mense soos weduwees wat reeds niks het, die laaste wat hulle het, moet weggee vir hom? Vir 'n tempel wat reeds in weelde leef. Hoekom laat God dit toe? Hoekom verwag God dit van iemand soos 'n weduwee wat niks het nie? Dis 'n interessante vraag om te vra. Wat gaan haar bydra doen? Want as ons die Bybel lees, dan lees ons juist dat God uitkyk vir sulke mense. Dat God sê, pas sulke mense op, help hulle om weer op hulle voete te kom. Die Bybel is vol daarvan en Jesus is baie ernstig daaroor, dat ons mense wat in nood is moet help. En dan verder, was dit ook nie vir die disippels regtig verskriklik vreemd, dat jy jou alles moet weggee nie. So dit was nie buitengewoon vir hulle nie, want hulle self het eintlik alles weggegee om vir Jesus te volg. Daar's van hulle het vissersbote gehad, hulle het vissersbesighede gehad, wat hulle net so gelos het en vir Jesus gevolg het. Daar's mense wat gesinne gehad het, wat getroud was, wat families gehad het, wat alles gelos het, niks geomgevat het nie en vir Jesus gevolg het. So vir die disippels om te kyk na iemand wat alles weggee vir die Here, is nie vir hulle vreemd nie, hulle het dit almal gedoen. Dis nie iets wat hulle moes leer daaruit nie, hulle weet hoe dit voel om alles weg te gee en vir die Here te volg en jou hele lewe toe te wy aan die God van die heelal. En is goed en mooi en alles. Maar dit kan dan tog nie die boodskap wees wat Jesus vir die disippels wil gee nie. So waaroor gaan hierdie stuk dan? En as 'n mens die groter stuk lees, Matteus 11 tot 13, dan is dit waar Jesus in die tempel besig is in Jerusalem. So dit begin met hom wat in die tempel inkom en alles verwoes en uit woede uit alles omgooi en mense weg, nê?
En hy praat baie met die skrifgeleerders en die fariseers, die leiers van die volk hierso. Dit is vir hom baie belangrik en hy sê vir hulle, julle is besig met nonsens. Hou op, julle is besig om mense uit te byt, moenie dit doen nie. So dit is waar die groter stuk gaan. Die reiniging van die tempel gebeur daar, alles gebeur, al daai goedertjies gebeur in hierdie stuk verhaal. So Jesus sê eintlik vir die leiers van die volk, hy vraag eindelijk vir hulle, wat het julle aangevang? Waarmee is julle besig? In Jesegiel gebeur het diezelfde. In Jesegiel 34 gaan lees ons, mens, tree op as profeet in die herders van Israel. Tree op as profeet en sê vir hulle, vir die herders. So sê die Heere my God, elende wag vir die herders van Israel, wat net vir hulle self sorg. Moet herders dan nie vir die kleinvee sorg nie? Julle drink die melk, julle maak vir julle kleren van die wol, julle slag die vetste kleinvee, maar julle sorg nie vir die kleinvee nie. God wat vir die mense kom sê, waarmee is julle besig? Julle het julle roeping gemis. Hulle moes dus die voorbeeld wees van wat het beteken om Godse volk te wees, nee? Die volk van Israel, hulle doel op aarde, soos ons al baie gesê het, hulle moes vir ander mense wys wat het beteken om saam met God te leef, om in 'n plek te wees waar God regeer. Met ander woorde, 'n plek waar ons allemaal veilig is, waar ons allemaal genoeg het, waar ons allemaal kan thuiskom by die Here. Allemaal is welkom. Maar hy sê, dis nie die prentjie wat julle besig mee is nie. Julle moes hierdie vir die wêreld gewys het. Julle moes sorg vir mense wat nie vir hulle self kan sorg nie. As mens nou dink aan weduwees, moes mens nou onthou, 'n weduwee was totaal en al oorgelaat in daai tyd aan die mense se barmhartigheid. Want as 'n weduwee se man, as 'n vrou se man gesterf het, onthou vrouens mag nie gewerk het in daardie tyd nie. Dit was ongehoord. 'N vrou het nie werk gekry nie, 'n vrou moes in die huis werk en die kinders grootmaak. Dis die kultuur gewees in daardie tyd. So as 'n vrou se man gesterf het, was daar nie meer inkomste in die huis nie. Daar was nie, want sy mag nie gewerk het nie. So as 'n vrou nie weer getrou het en sy blye weduwee, is sy basically op straat. So sy is afhanklik daarvan dat ander mense, dis ook om in die wet daar ingewerk is dat 'n broer, as 'n vrou se man gesterf het, moes die broer weer met haar trou. Hoekom? Want iemand moet vir haar sorg. Iemand moet vir hierdie gesin sorg. Daar moet uitkoms wees. Hoekom? So as 'n weduwee nie weer getrou het nie, is hy regtig op straat gewees. So, wat moes gebeur het? Die mense, die volk, die res van die volk wat iets gehad het, moes vir die mense sorg. Wat regtig nie vir hulle self kon sorg nie. Daar is nie 'n manier wat sy vir hulself kon sorg nie. Iemand moes na kyk. So, Jesus vra, hoekom is dit nodig vir hierdie weduwee om vir haar laaste geldjies vir die tempel van weelde te gee? Wat 'n verskil gaan dit maak? Hoekom het dit so ver gegaan? Hy sê vir hierdie leiers, julle gaan hulle huise toe, julle gee vir hulle groot skyn gebeure, sê vir hulle groot skyn gebeure op, en julle manipuleer hierdie mense om hulle laaste geld vir die tempel te gee. Dis nie wat ek bedoel het toe ek dit gesê het nie. Julle mis die punt, julle mis die boodskap van God. Die vraag waarmee Jesus hier besig is, is, waarmee is ons besig? Is ons besig om ons omgewing op te bou, of is ons besig om mekaar af te breek? Is ons besig met verkeerde goeders, of is ons besig om regtig te kyk na mekaar? God sê vir ons, ons moet tiende gee. Hoekom sê hy vir ons? Hoekom, ek meen, ons praat, ons, mense is self bang om oor geld te praat, want mense sê, jy word altyd
gemanipuleer, nee. Maar geld, dit gaan nie noodwendig net oor geld nie. Dit, geld is een makkelijke currency om dit te verduidelik, nee. So, dit gaan oor jou, jou hele self, nee. So, waar kom dit vandaan? Waar kom die tiende ding vandaan? Dit kom uit die, die volk ver, verlos is en uit slavernij bevry is deur God in Egypte. Toe hulle ons in die woestijn op pad naar die beloofde land wat God vir hulle gegee het. En in die beloofde land is die volk in 12 stamme opgedeel. Elke stam het een stuk grond gekry om te gaan, bly op en te bewerk en te bewoon. So elke stam het een stuk grond gekry. Maar as een stam wat nie grond gekry het nie, en dis die Leviete, hulle is geroep en aangestel om in die tempel van God te werk, om diens in Godse naam te doen. So hulle het die grond gehad, en so hulle kon nie vir hulle self sorg nie, hulle kon nie geld genereer om vir hulle self kostes gegee nie. So God het gesê, die rest van die volk moet die tiende van hulle self, van wat hulle verdien, aan die tempel gee, sodat die stam Leviete, die Levitiese stam, kan oorleef. Nee? Want ander, hoe gaan hulle oorleef? Hulle kan nie vir hulle self, hulle het die grond om te kan oorleef nie. So dis waar die tiende ding vandaan kom. Dit gaan daar oor dat ons vir mekaar sorg. Dit gaan dat ons, omgee vir mekaar. Ons moet mekaar in ag neem. Ons het allemaal iets om te deel en ons allemaal draai iets by en het hoef nie net weinig geld te wees nie. Maar wanneer ons deel van die volk van God is, ons is allemaal volk van God, want Jesus Christus het gestorf aan die kruis vir ons sondes en hy het dit so gemaakt en hy het ons toegelaat dat ons deel van Godse volk mag word. En wanneer ons glo, dan is jy Godse kind. En dis in ons roeping, die Israelitiese roeping het ook ons roeping geword. Nee? Ons roeping is om vir die wereld te wys, dat is een plek waar een ware liefde is. Een plek waar ons regtig kan omgee vir mekaar. En dit beteken nie ons gee en gee en gee nie. Dit gaan meer daaroor dat ons mekaar bemagtig, nee? Dat ons mekaar help om op ons voete te kom. Dit beteken nie noodwendig om vir allemaal te sorg en vir allemaal kos te gee nie. Dit gaan daaroor om juist miskien iemand te leer om vir hulle self te sorg. Of op so'n manier hulle te bemagtig dat hulle vir hulle self kan sorg. Maar ons moet kyk na mekaar. Ons moet mekaar in ag neem. Wanneer ons iets van myself gee, dan sorg ons vir mekaar, maar ek leer ook self wat het beteken om nie net vir myself te leef nie. Dit is deel is van 'n groter prentjie. Dit is daar is om mekaar lief te hê en daar te wees vir mekaar. Hoekom bestaan is? Kom leef ons. Ons bestaan om eer aan God se naam te bring. Om 'n stukkie hemel in 'n stikkende wêreld te bring. Dis hoekom ons moet kyk na mekaar. Dis hoekom ons moet weet wat in mekaar se lewens aangaan sodat ons kan wees, daar kan wees vir mekaar. Sodat ons mekaar kan onderseen, sodat ons saam kan bid, sodat ons is hier om ons gawes te deel. Ons is deel van 'n groter gesin, soos die Here sê vir ons. Ons almal is deel van het 'n gawe gekry. Jy het iets om te gee. Jy het iets om na die tafel toe te bring om 'n verskil te maak, sodat ons 'n verskil in ons omgewing kan maak waar die Here ons geplaas het, sodat ons 'n stukkie hemel kan bring in 'n geweldige stikkende wêreld waar ons leef. Jesus sê vir hierdie leiers, julle het die punt gemis. Julle verstaan nie waar die Bybel gaan nie. Dit gaan nie daaroor om 'n klomp geld in die tempel in te stoot nie. Dit gaan daaroor om die koninkryk van God op te bou. En hoe doen ons dit? Wanneer ons Godse liefde ervaar, dan het ons God lief in die eerste plek, en ons het mekaar lief. Die liefde wat ons van God ontvang, dra by, spruit uit na ons omgeving, na mekaar toe, en nie net na mekaar toe nie, maar die wêreld waarin ons leef. Ons maak die wêreld 'n beter plek, en wanneer ons die wêreld 'n beter plek
maak, dan bring ons een stukje hemel op aarde. En dis waarvoor God ons roep. Hy sê, dis moontlik, want ek is saam met julle, ek sal julle nie los nie. Hy sê in Johannes 4, niemand het nog ooit vir God gesien nie, behalwe deur Jesus. Jesus het sigbaar geword vir ons. Hy is ons voorbeeld. Maar Vader het niemand nog ooit fysisk vir God gesien nie. Maar, wanneer ons mekaar lief het, word God sigbaar in hierdie wereld. Ons is hier, om een klomp geld te maak nie. Ons is hier om die koninkryk van God uit te bou. Jesus sê ook in hierdie stuk, hy gaan die tempel afbreek en in 3 dae gaan hy het weer opbou. En die vraag is, wat gevra word is, hoekom is het nodig dat ons so ver achteruit gegaan het, dat God moet sê, ek moet eerst het verwoes en dan moet ons het weer opbou. Hoekom moet dit altyd so ver gaan voordat ons achterkom waarmee ons bezig is? Maar ten spuite van al die chaos, ten spuite van die feit dat alles so bad geword het, dat mens dit net moet platvee en net eintlik oor moet begin. Kom God, kom Jesus, en hy word in ons plek verwoes. Hy sterf in ons plek. Hy is perfect, hy het nie nodig God om dit te doen nie. Maar hy kies om dit namens ons te doen, sodat ons nie hoef oor te begin nie. Maar Jesus geef ons die geleentheid dat ons mag lewe saam met hom. Die Heere roep ons om vir mekaar raak te sien en om een stukkie hemel saam met hom hier op aarde te bring. Mag ons as gemeente, mag jy daar waar jy elke dag beleef en werk, mag ons roeping uitleef en God se koninkryk uitbrei en stukkies hemel bring in een geweldige stikkende wereld. Hoekom? Want Jesus Christus het in ons plek gesterf. Hy het betaal vir ons sondes, hy het ons kon nuut maak, hy het vir ons die kans gegee om nuut te lewe, voluit te lewe. Nie net enig in die hemel as ons by God is nie, dit is een belofte en dit is een waarborg wat hy vir ons gee, maar nou ook, hier op aarde ook. Hy geef ons die geleentheid binnen in sy kerk, binnen in sy geloofsgemeenskap, binnen in sy volk, om stikkies hemel op aarde te bring. En ons kan dit doen, want ons is sy kinders, hy het ons kom nuut maak, hy het ons kom vry maak van ons sondes. Kom ons bid saam. Heere, dankie vir die voorreg wat ons het om u te kan ken. Die voorreg wat ons het, dat u ons lief het, dat u ons raak sien, en dat u vir ons 'n nuwe lewe kom gee het. Heere, ons kan nie anders as om in verwondering te kan staan oor wat u kom doen het nie. Dankie daarvoor, Heere. Dankie vir u grootheid, dankie vir u liefde. Dankie dat u altyd by ons is. Heere, help ons om stukkies hemel te wees in die wereld waar u ons geroep het. Help ons om ons gawes en ons talente en alles wat u vir ons kom gee het, te bring en te gebruik. Dit nie net onder een klip te sit en het weg te steek nie, Heere, maar om regtig, want dit is toch deel van voluit lewe, om dit wat u vir ons kom gee het, te gebruik. En het te benut en het te beleef. Dankie Heere vir die voorreg. Dankie vir die liefde, die genade. Dankie vir wie jy is. Amen.